Russische synagogues, ik is veel in de Skaren. Dat is drie kennis, twee biologische kennis, Carla en Fionai en dat is Nina, wat aangeneem is. De Lily, wat nu 14 maanden is en zij is al 5 maanden in ons zorg. Ons is veiligheidsouders, de laatste 16 jaar wat ons het doen. Dit was iets wat die Heere op ons hart gezet heeft. Voor mij althans, als een jong kind, zondagmiddag gerei, dan bij die kaarse venster uitgekyk en verwacht dan met de babiekie langs die pad lê. Dat ik graag wil saam van die huis toe. So ja, dit was iets wat die Heere baie jong op mijn hart gezet heeft. En de man getrouw wat ons saam die Heere begin dien en ik denk met die jaren saam het die bediening net sterker geraak in my en een dag een vroukie raak geloop in die dorp wat een anderskerige babiekie wel gehad het en onmiddellik my oog gevang en vir hom gewys maar weet dit is wat ek in my hart voel ons graag wil doen of ek graag wil doen en sy gesigsuitdrukking het alles gewys van hy weet nie wat die aan gaan nie so ek het maar gebid daaroor en in die hand van die Here gelos. En toen een dag toe ek nog een winkel gehad en toen is ek stad toe gery om aankope te doen en toen is radiokansel te praten oor dit en toen praat die Here met my in die kar en toen bel ek ons in die kar wat ek ry en toen sê ek maar kom ons probeer dit maar. So die Here het met my bevestiging gehad van toe af begin ons. Ons het omtrent 17, 18 kinders gehad maar ons het seentjie gehad wat ons elke keer as ons in die kerk is dan of ons sien hulle in voor hulle gaan naar die anime ouers toe en die ochtend het ons pastoor om ingesien en het gesê laat Jesus nou soos 'n Samuel wees en toe ons die mense ontmoet toe vra ons hulle wat gaan hulle sy naam wees en toe sê hulle gaan hom James Samuel noem. So ek wil dit is nie die Here weet lang voor die tyd die pad van die kind en so twee kleinkies daarna het ons weer een sientjie gehad en toe bestoor om insien toe sê hy weer dat hy soos 'n Samuel wees. Toe is ons nog baie teleurgesteld en toe ons weer die ouers ontmoet toe sê hulle weer hulle kind gaan ook Samuel wat is hy, net Samuel wees. So sulke type goed is net bevestiging dat die Here se hand in die kinders is. Ja, nou nee, ek dink nie jy ook kan stagneer as jy enigszins met kinders werk nie. Hulle sê water wat stil lê vrot en ek dink is met enige mens so, jy is op die aarde geplaas met 'n bediening in jou hart en vaste kere definitief vir ons nader aan die Here gebring het ons geloof sterker gemaak, dit gemaak dat jy bid, dat jy moet vertrou en ook net besef, God is 'n God van wonders, hy het met elke liewe mens bemoeienis, maak nie saak hoe klein daai mensie is nie, hy maak bemoeienis met ons. Jakobus in die woord sê dit, dat is ware godsdienst as jy na die weeskinders en na die wederwees omsien en ek voel dit is definitief 'n opdrag van die Here vir elke Christen om sy woord te respekteer en gehoorsaam te wees aan dit wat hy van ons verlang. Ek sal definitief pleegsorg voorstel vir ander mense. Ek dink dit sluit baie aan by die vorige vraag. As jy kind van die Here is, as jy die Here dien, dan is daar seker goed wat in sy woord van ons verwag. En as mens net om jou kyk, is daar soveel nood. En net 'n groot impak op een kleintjie se lewe. Dis een lewe wat jy die destiny van die kind kan verander. En dit is 'n voorreg, dis 'n groot verantwoordelikheid. Dit is nie, ek sê altyd, dit is 'n boots and all effect. Jy gaan nie net dit lighartig doen nie, jy doen dit met jou hele hart. Jy sit jouself uit om te bond, want dit is belangrik dat daai kleintjie met bonding kan leer om te vertrou en lief te hê. So, en God se woord, die is deur, ek dink die draad, die woord is liefde, en hy het gekom, hy het sy seun gegee. En sy seun opgeoffer vir ons uit liefde uit en dit is wat ons moet doen, sy hand en sy voete wees vir die wêreld. So sê, jy kan nie die wêreld verander, maar jy kan een kind kan jy sy wêreld verander. En die ou voete, dit is so groot
behoefte daar buiten. Ja, ons vroetel hier by die peak of the iceberg, maar elke keer net een verskil maak waar hy moet een verskil maak, dan is daar definitief vooruitgang en ek dink, een kind sy lewe definitief word verander en dan daar meer so'n destiny vir hom.